Hierdie is Landbou Weekblad se weervenoot video vir Benede Oranje. In kort, koue nagte bring rypgevaar. Dit is die hoofrisiko vir die week. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 218 mm reën gehad, 93% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraaddae staan tot dusver op 2059. Dit is 65 graaddae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is -0,2 grade. Die hoogste is 26,3 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 24 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres gewasse en kan fisiologiese probleme veroorsaak. Met temperature wat onder 3 grade daal, bestaan daar 'n rypgevaar vir sensitiewe gewasse. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Wind bly deurgaans laag, onder 10 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit gaan vir die week hoog wees, met blaarnatheid wat hoog is. Dus is die risiko vir swamdruk hoog. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.